Right. Hallo. Hallo. En welkom bij Vroeg Gesproke Afrikaans. Say hello aan Christiaan Steyn. Hallo. Hallo. En is die Attorney General die ander nie schou? Wat is vrij die beste ding om dat te bergen onze gat? Klip in die kind en klip die Allemaal wat jy vind op die straat, jy moet bring in die tronk. Alles wat is gebeure hier is kinderspilie. Dis kinderachtig. Het is kinders wat gespeel het, kinderspilletjie. Soos letterlijk kinderspilletjie. Ja, sy vraag nie, dis ons christenmens. Was kiet so maar na onze pens. Right.